Goeiemôre vriende, dis Sondagoggend en wat 'n voorreg is dit net nie om weer vandag die woord met elkeen te kan deel. Ek groet jou in die naam van ons koning en Here Jesus Christus. As ek vanoggend hier sit, sit ek nie in my eie tuin nie, maar wel in die sprookiestuin van die Ivory Manor Boutique Hotel in Rietvlei Rand. Dit is donderdag en ons doen nou hier 'n paar opnames en is so mooi dat ek gedink het om die boodskap ook hier te kan opneem. So as julle nou in hierdie week lus is vir ietsie lekker en julle is in Pretoria, kom besoek gerus hierdie pragtige plek. Baie dankie aan die eienaars wat vir ons die geleentheid gee. Ek het julle het nou al my story gevolg van die uitdagings waardeur ek gaan en die uitdagings van die lewe, maar ek is nie uniek nie, ek is nie spesiaal wat uitdagings betref nie. En so stuur Etta Rousseau hierdie week vir my 'n boodskap met 'n spesifieke teks wat ek sê, wow, hierdie teks het 'n groot betekenis in my lewe. En Etta sê, deel dit met my, en ek sê, toe nee, wag, laat ek dit weer met almal deel. Ek het al ietsie daaroor gedeel, iewers in die verlede, maar vandag, in die situasie waarin ek is, met die baie uitdagings wat ek het, het hierdie teks net weer vir my 'n nuwe betekenis. Maar kom, ek gaan ver terug. Toe ek 'n jong predikant was, nog 'n jong teologiese student was, het ek gelees wat Jakobus en Paulus sê oor die uitdagings in die lewe, die beproewings in die lewe. Beproewings, kom ek sê, soos Petrus sê, hy sê, verheug julle hieroor, selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud. Goud wat vergaan, selfs die suiwerheid van goud, word met vuur getoets. En die egtheid van julle geloof moet ook getoets word. Waardeur word dit getoets? Natuurlik met allerlei beproewings waardeur ons gaan. En die egtheid van ons geloof moet getoets word sodat, in Jesus se kern, sodat dit tot lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. En as jong Christen en as jong man het ek hierdie teks gelees, dan wonder ek altyd, wat beteken dit om deur beproewings, deur, soos hy sê, verheug julle daaroor, as julle dalk vir 'n kort tydjie, die Engelse vertaling sê, even though just for a season, ons is nou deur die winterseisoen, ja, nou in hierdie paar dae beleef ons weer erge koue in winter, maar dis net 'n seisoen. Wat beteken dit en wat behels dit, het ek altyd gewonder. As jy vir daardie seisoen, jou geloof in daai seisoen beproef word, sodat die egtheid van jou geloof getoets kan word. En as jong man het ek gewonder altyd oor dit en gedink, wow, wat beteken dit? Maar laat ek gou dit sê voor ek by Jakobus kom. Vandag as ek terugkyk op my lewe, vandag as ek presies verstaan wat al die beproewings is waardeur ons geloof en die suiwerheid van ons geloof gelouter en getoets kan word, dan het ek ook tot die besef gekom dat die Here stel regtig belang in die suiwerheid van ons geloof. Die Here stel belang in die egtheid van ons geestelike lewe en ons geestelike groei. Die Here stel nie so seer belang in ons wêreldse geluk en die vreugde en die plesiertjies wat ons beleef in die lewe nie. Dis nie vir hom so belangrik nie. Daarom dat hy Petrus sê, julle geloof is kosbaarder as goud en die egtheid daarvan moet getoets word deur beproewings. Nou, dit is nie lekker nie. Dit is nie lekker as die teks dit sê nie. As mens voel amper jy wil die bladsy uit die Bybel uitskeer. Dit is nie lekker om in daai beproewings te wees en dan te besef, eintlik is die Here net besig om die egtheid van my geloof te toets, sodat dit suiwer kan wees, sodat dit lof en heerlikheid en eer aan God waardig kan wees met die wederkoms van Jesus Christus. Maar ek wil weer sê, om daardeur te gaan, is geen plesier nie. En so, dis die teks wat Etta toe nou ook vroeër die week met my deel, en
Wat ek graag weer met jou wil deel in hierdie situasie van beproewings en hoe ek hierdie teks verstaan en hoe hierdie teks my elke dag deur die lewe help, ook in moeilike tye, en mag dit jou dan ook vandag help. Daar was 'n dag wat ek Jakobus 1 uit my Bybel wou skeer. Toe ek gelees het in Jakobus 1 vers 3, my broers, julle moet baie bly wees. Nou natuurlik, ons kan baie bly wees oor baie goed. Ons is regtig gevul met vreugde as dit goed gaan met ons. Maar hier sê hy, jy moet baie bly wees wanneer? Wanneer allerlei beproewings oor jou pad kom. En dit is hier waar ek hierdie bladsy uit my Bybel wou skeer. Want in die midde van ontsettende moeilike omstandighede, in die midde van omstandighede wat my so depressief gemaak het, dat ek letterlik in 'n fetusposisie in die nag lê en slaap. In die midde van moeilike omstandighede waardeur ek en jy dalk nou gaan, kom sê die woord vir ons, wees baie bly. As jy deur hierdie moeilike tye in jou lewe gaan, wanneer allerlei beproewings oor jou pad kom, en dan gaan Jakobus verder en hy sê, want, soos julle weet, en ek sluit aan by Petrus, soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. As daai egtheid van jou geloof getoets word, geloof wat kosbaarder as goud in die oë van die Here is, as daai geloof die toets deurstaan, stel dit jou in staat om te volhard in die wedloop van die lewe, te volhard in die uitdagings en die beproewings wat die lewe na ons kan toe gooi. En hy sê, en die volharding moet eindtyd volgehou word. So, ons stop nie halfpad nie. Die volharding moet eindtyd volgehou word. Ek onthou, in my laaste matriekjaar, ek was 'n naloopatleet, het ons skool driehoek het 'n paar punte gekort, dan kon ons moontlik die interhoër wen. En hulle het nog atlete gekort vir die laaste wedren, die wedloop, die 3000 meter. Ek het nie 'n lang asem nie en ek sê toe, ek sal hom hardloop. Wel, ek het hom gehardloop. Ek het laaste klaar gemaak. Van my skoolmaats onthou tot vandag nog hoe hulle gesit en wag het dat Dion net klaar maak. Maar ek het klaar gemaak. Daar's ander wat begin het wat nie klaar gemaak het nie. Ek het die wedloop eindtyd gehardloop. Ja, een van my skoolmaats het my nog gelap ook. Wat 'n vreeslike aaklige ervaring. Maar nou ons met die wedloop eindtyd hardloop sodat ons tot volle geestelike rypheid kom. Die Here stel belang in ons geestelike rypheid, nie in ons persoonlike gemak nie, sodat ons tot volle geestelike rypheid kan kom sonder enige tekortkominge. Nou vriende, en hier's wat hierdie teks vir my beteken. As ek lees, wees baie bly as allerlei beproewings oor jou pad kom, dan wil ek die teks uit die Bybel uitskeer. Maar as ek die teks van agteraf vorentoe lees en ek lees dat die Here begeer my persoonlike heiligheid, my geestelike rypheid sonder enige tekortkoming, wat gaan my daarby by daai geestelike rypheid uitbring sodat ek 'n verskil kan maak in die wêreld, sodat ek mense se seer kan verstaan? My geloof moet getoets word en dit word getoets deur beproewing en dan moet ek volhard daarin. My geloof moet gelouter word sodat ek tot volle geestelike rypheid kan kom. So as ek weet die einddoel wat die Here wil hê is geestelike rypheid sodat ek 'n verskil kan maak in mense se lewe, wat bring my daar beproewing? Wat moet my gesindheid dan wees in allerlei beproewings? Ek moet baie bly wees. Kan ek jou uitdaag om ook in hierdie tyd, so terwyl die houtkappertjies hier agter ons besig is, in hierdie tyd, maak nie saak in watter moeilike omstandig jy is nie. Ons is nie alleen nie, ek is nie alleen nie, jy is nie alleen nie, maar kom ons kyk dit vanuit God se hoek. Hy is besig met 'n geestelike proses in ons lewe, sodat ons tot volle geestelike rypheid kan kom, alles tot sy eer. Gaan dink 'n bietjie hieroor, gaan lees Jakobus 1, gaan lees 1 Petrus 1 weer, en kan ek net weer sê, jou geloof en my geloof is vir God kosbaarder as goud. Vrede vir jou, tot volgende week.